Ja, boterwatpraat. Nee, maar dat kan niet nou niet. Ja, is niet boterwatpraat. Je hebt net boterwatpraat, ja. Kom niet tafel. Ja, natuurlijk. Nee. Meneer Stijn. Ja, boterwatpraat. Kom meneer Van Zijl. Want daar je pensioenschema toch moet afgehandeld, mag je met z'n zeggen van daar te spelen. Het moet een afgehandelde zaak, het is geregeld. Nee, ons kan niks nou daaraan doen, daar is ook regulaties en regels wat eerbiedig moet worden. Boterwatpraat. Oh, meneer Silver. Maar hoe heb ik het dan nou? Ons het toch duidelijk afgesproken dat ik iets zal terugschakelen, niet andersom niet? Ja, boterwatpraat. Pensioenschema. Oh ja, meneer Zalven. Daar is schema zelfs voor jou binnen een paar dagen op papier. Binnen enkele dagen. Jij kan niet bloed uit de klep tappen. Jij kan niet veren van een paraplu, niet meneer Van der Merwe. Roos kan niet weer afspraken hier, hij is nog steeds bezig. Lui nou, hele bokkers, lui. Dus mocht wij hier een gejaagd, vrouw. Een gejaagd van die morgen tot die aan. Nou al glad 's nachts ook. Ik kan het rechtdag niet meer vatten. Hoe waar daar die struk, daar dan ook toch weer. Zwartland, breng terug mijn schoen aan. Geef terug mijn schoen. Nee, struk, daar staat erin. Hij is net waar hij altijd is, Marius. Ma, kan ik een paar van onze schoenen lenen? Kom in, Marty. Kan ik bij jullie rooien, wat, ma? Vat enige paar, Mikke. Krijg je mij das niet, ma?
Vat hierdie een van pa se dasse. En maak gou. Ouma gaan nou vir ons begin roep. Dis 7:20. Ons is alweer laat. Nou waar is my ander skoen? Iewers op hierdie aarde moet daar toch voor ons ook een plekje wees. Misschien is het daar boeren die woud en jaar. Daar zal je weer kan leren om mens te worden. Jammer meneer, die vertoning is al begin. Marion heeft die schoenen weggedragen. Je zal wachten tot die pauze meneer. Marius Boerta, jij moet maken dat je wegkomt uit die plek. Kom eens gaan huis toe, my man. Nie huis toe nie, my vrou. Dat moet ver wees hier vandaan af. Dat moet vreselijk ver wees hier vandaan af. Dat moet verschrikkelijk ver wees hier vandaan af. Als ik doodgaan, wil ik doodgaan zoals hij houdt. Hier is Marius Boerta. Hij die moed gaat om op te jagen naar niks. Hij... Om daarom zo te kan luisteren als hij van die Rimopani-bomen waai. Weet je, daar moet Mopani-boom op ons plaats wees. En 's nachts moet ons nog die jakkels hoog schreeuwen. Net is niet altijd. Rooibokken en kuddes. Ai, my man. En rust en vrede. Jy sal nooit 'n boer word nie, Marius. Jy is te onhandig met jou hande, jong. En wat weet jy van boerdery? Vat nie my Land Cruiser, die raai Braksloot kom tot rust toe. Die is achter leeuws aan, hè? Wat is er niet schrikkelijk geworden? Ek het in Bosveld toe gekom om leeuws te jag. Waarvoor het die Johannesburg een keer naar eindelijk gekomen, hè? Of is het geheim zo groot dat hij zelf niet eens weet niet? Nee, die geheim is nie so groot. Dan David het my laat kom om die beestdiewe te vang. Beestdiewe te vangen. Wil je nou echt moet lachen, hè? Jij, je kan niet zo'n hoender vangen. Kan niet zo'n vloei vangen. Kan niet zo'n verkouwen van die ene. Waar was jy die nacht toe dan David met sy beeste gestuur het? Nou, hij beest is hier met een lorry weggekarren, weet je, weet het. Ik heb niet een lorry in mijn naam. Waarom David? Môre dan David. Môre sergeant. Ek is bly ek jou vir sergeant had ek ontmoet by Ek die is nie 'n polisieman nie, dan David. Ek is 'n privaat speler, moenie vir my sergeant sê nie. Kyk mannetjie, jy is 'n sergeant en niks anders nie. Aangenaam, sergeant Atten. Nou sal die waarheid sê vir klein venter. Jy dink mos jy kan maak wat jy wil hier agter die berg. Besteel ons rond en kaal. Dat is zo'n ding soos naamskenning dan David. Versteek jou vinger jou ander ding klein venter. Ons is moeg vir al die onheile wat hier aangaan. Onheile? Simpel ou vrou wat haar laat ry deur 'n klomp nagmerries. Is nie onheil nie. Nie onheil nie. Nie onheil nie. As daardie Engelse weervrou daar langs ons soos die heks van Endor met die mans aangaan nie, né? Dis gewoon onheil as jy skatryk geword het vir die klomp mense wat jy van kom tot rus af weg verneek het, hè? Roukoopgeld. Dis bloedgeld waarvan jy ryk geword het. Nee, jy sal hierdie goed in die hof herhaal, hoor. As hierdie storieetjies uitkom by kom tot rus van mense, gaan ek vir julle tweeetjies kaal uittrek vir jou noem David. Kaal uittrek, hoor. Karin, ons het de plaats gekregen. Door achter die Zoutpansberg en Noord-Transvaal. Reken net op die vallen van die Limpopo, hè, Karin. Hoe nou? Mag jij dan gezegd ons moet gaan luisteren voor die vent in die Mopani-boom? Hè, Karintje? Weet je toen ik daar in naam hoor? Toen weet ik zomaar dat is ons stukje aarde daar. Kom tot rust. Is het dan niet prachtig, niet bijna plechtig, zou ik zeggen? Ja, hier zal een hapje het rijk nog.
Lijkt me hier die wereld. Het ook al mak geworden, meneer Venter. Of is hier nog gevaarlijke dieren? Gevaarlijke dieren, ja. Gevaarlijkste ding hier rondom is worstlees wat ons tol heet. Ja, het is maar zo'n dagen bij ons. Die echte wat met jou kan gebeuren, is een spunk aan je maag met je afskop. Ja, maar goed, hier is nou één kans in de leeftijd. Wil jou ooit in je leven zo'n lap blauw buffelsglas als jullie gezien, hè? Nee, ik meen het niet eindelijk, meneer Venter. Daaronder bij ons in die tuin is kwik en eindjes. Hulle wordt niet zo groot zoals hierdie blauw buffelsgras niet. Maar daar moet toch zeker die een of ander onkruid doet er op zoiets wees wat hulle ook kan uitroeien? Nee, hier is weinig wat ons aanplant voor die beesten. Weet je, maar reken het, dat is nou weer voor jou een nieuwe ding. En niet erg zo niet, niet. En ja, moet daar maar die Engelse weer eens op plaats, dat is lekker als schapen. Als ze op aangeplande weten. Ach, zo maar is recht. Dan zal ik moeten gaan kijken. Ikkie, go to the kitchen. Come on. Ach, Marius. Als jij weggereden hebt zonder om bij mij te eten, heb ik je nooit vergeven, nie. Nooit. Ik haat eenzaamheid. Weet je, as a matter of fact, ik denk eenzaamheid is die meest horribelste ding wat hulle ooit uitgevind het. En jij? Ja, ik denk ook zo. Ik meen niet, ik hou daarvan. Dat vind ik voor mij lekker, weet je. En weet je, het was niet een makkelijke ding om jou in de eten in te praten, nie. Meer wijn voor jou? Niet meer goeie wijn voor mij, alsjeblieft, toch, dankie. Maar rechtig, ik moet nou gaan, rechtig. Maar Marius heeft nog niet geëerd, nie. Oh, gosh, ja. Maar niks meer wijn, niet. Ik moet nog vanavond eindelijk al deze toe gaan. Nonsens, jij slaapt hier. Sorry, rechtig, nou weet ik de zeker, ik moet gaan. Eet jou kostman. Die avond is nog lang. Ik ga voor ons net nou lekker koffie maken. Ik heb eigenlijk net een beetje oorgekomen om te komen kijken naar jouw dinges, jouw aangeplante weiden, die maangassen, die goed is, ja. Die sterker als jouw dom ding. Hij praat van dom. Ik kan voor ons muziek opzetten. Wine, woman en song. Oh nee, definitief nee. Ik bedoel, liever niet. Muziek, dat is me iets verschrikkelijks. Dat doet iets aan mij. Dat raakt, je weet mij, dan is mijn kop wordt zeer. How about, Strangers in the Night? Niks daarvan, net een beetje koffie. Los mag je koffie. Ach, zit maar, zit. Kom bijna. 600 harten, what a surprise. Come in. Mevrouw, nee, ik het niet kon horen of klein Jan Venter is. Nee, hij is niet hier. Wil je niet een beetje drank hebben? Ik wil eigenlijk niet aankomen, nie, dankie. Oom David, wat een verrassing. Kom binnen. Ik het net kom hoor, die vrieskooi van mij niet terug kraal toegekomen. Nee. Oh, zuster. Ik heb niet geweten die mensen niet. Ja, dit is Marius Boorte, oom David. Jij kent 600 harten? Ja? Kom, krijg je drankje, ja? Kom, zit hier. Ik zal voor die drankjes zorgen. Wat, Keeson? Wat is verkeerd? Zij vrouw, wat is verkeerd? Wie wat je praat met een dode man? Een lijk? Wat leren om barkeisen? Ik was amper vrek gestraat, man. Na een motorbike van mij uit met die balk is confused. En daar jaag ik nog in die duisternis een Hengse trap olifanten in. Het is toen nog niet genoeg die met die weg komen, reis ik hier een diep sloot. En toen de lap op paniebomen. En toen, in die haken steek. Daar zit ik, maar gelukkig, kop gewoon een studeren. Toen ik nog dikwijls nou leggen. Hier die pot, rijwer, een boomstom. Nee, ik kon toen moest nog niet horen niet. Ik los jou bijkie aan te staan naar ijdel. En ik ga naar die stompje toe. Welk min is het, ik stop. En ik vat zo, en ik tel hem op. En die boomstom komt zo weer zo op. Die zit een leeslang. En hij wil mee. En hij is weer in jou. Ikkie, kom. Waar is zijn zwijnspecifiek? Dat is in die badkamer. Damn it. Ah, gaat het lekker hier zo? Die aangeplante weiden, meneer Venter, die sterfkas. Ja, mijn kooi heeft niet terug kraal toegekomen. Oh, die koei, ja. Nog een wijn? Dankie. Het lijkt me echt de enigste die wat zonder een reden of een verduidelijking kan komen kijken, hè? Die klippen zal ik kloppen. Dank David.
Die koei. En julle wil hê ek moet zwijg. Met al die onheile wat hier op hierdie plaas aangaan. Kom, David. Die koei is groot en veilig. Ja, dit kan ek sien. Jy kon tenminste jou werksklere aangetrek het, Marius. Werkskleren, het haast die tijd niet, maar. Wat is er met jou dat alles zo haastig moet gaan? Jy moet eerst te wachten met die bedankerij van jou. Ik heb laag met Jack gebruikt, maar ik heb nog 3 maanden opgeroepen te verlof. En die december werk ik met tennismaat. Jy gaan vir jou berou, Marius Botha. 'n Ordentlike mens verlaat nie die Kaap sommer so nie. Het is nou te laat, maar die koopbrieven is klaar getekend. Als ons nou kop uittrek, betekent het buitendien dan wat ons 10.000 dan gaat die post betaal. O so, dan laat die man jou goed vas, hè? Nou ja, maar ek hoop maar net, jy kry jou ander moeilikhede opgelos. Kijk my oor zeg, maar ik zie niet problemen, nie. Jy sal anders te praat as Karin by die huis aankom. 'n Vrou het haar vanoggend gebel. Van all days af. Hier naartoe. Sy sê vir Karin, jy moet jou nie bekommer oor jou slaapklere nie. Jy het by haar laat lê. Die nachtkleren. Keer maar, keer! Nee, kom as ek jou help, kom. Nee, Waar sê jy met die kompressor op jou armmerrie sit? hoeveel is daar? 'n stuk of 6 of 8. Oh, dat zal te man wees. Marius. Marius? Ek wil met jou praat. Niks is ik. Wat is daar tussen jou en daardie vrou daar in die bosveld? Waar is haar man? Hoe? Wie heb ik nooit gevraagd, niet? Zeker mag dood of zoiets. Maar dat is niet wat jij denkt, niet. Dat is nog veel erger. Sy het gesê sy gaan jou kantoor toe bel, het sy. Dat is een misverstand. Marius, ek moet weet, het sy jou gebeld? Ik weier. Dan het sy. Karin, ik kan alles verduidelijken. Ek weet jy kan. Marius Botha klim op die vliegtuig. En die tweede nag wat hy van die huis af weg is, hou hy en die weduwvrou daar in die bosveld jolifikasie. Het gaan so lekker dat hulle 'n bottel wyn op sy broek omkeer. En hy slaap sommer daar. Alles moes gas. Karin, alsjeblieft toch. Wat lê sy nagklere daar? En asof dit nie erg genoeg is nie, bel die twee duifies mekaar. Ik wil het niet horen, niet. Dan wil jy hê ek moet hier wegtrek bosveld toe. En ewe vroom daar langs haar gaan woon. Die koopbrief, ons gaan alles verloren. Ons gaan nie alles verloor nie. Ons het dit klaar verloor. Als je maar net beluistert, Karin. Oh, dit vernedering. Wat so iets met ons moet gebeur. Dat kan met enig iemand gebeuren. Dan herken jy dit. Ik bedoel, ik het niet... Dit het glad niet gebeuren, niet. Wat dit nie gebeur nie. Wat jij denkt wat gebeurt, ik meen wat ik denk wat jij denkt wat gebeurt. Oh, vreselijk. Oh, jij gaat niet vandaag bij hierdie achterdeur uit. Je luistert toch. Dat is ons grootste kans, meneer Venter zei. Hij geeft ons uitstel tot die einde van december. Voor die helft vandaag die deposit toe. Ons kan beesten koop. Weet je, daar is van die sigraal op al deze regen toch net? Is dit al wat oorbly van jou mooi ideale om te luisteren naar die wind en die bome? Geef pad. Weg, Sally. Jy gaan my nie keer nie. Geef pad. Geef pad. Bedaar toch. Los my, los. Karin, bedaar. Bedaar. Oh, Marius, my man. Karin, ik wil voor jou iets vertellen. Ek wil nie hoor nie. Daar iemand het ek bij een barkhuizen geslapen. Met die buitenkamer bij een barkhuizen geslapen. By 'n man. Maar anders daar was niks om te vertellen, nie? Ik zal ons nooit naar een andere vrouw gaan kijken, Karin.
Daartoe in die bosveld, daartoe. Marius, as hierdie ding se brieke vuil. Rika, moet nie praat nie, maar hierdie ou bakkie se brieke dodelik sê ek vandag. Marius! Die brieke, maar is die brieke nie? Wat op die draai, Marius? Ons is hier. Kom tot rus. Hallo. Hallo. Ek is mos Martie. Ek bedoel, jy is mos Martie. Ek is Cornelis. Oh, jy is seker die polisie man. Ek het al baie van jou gehoor. Jy moenie glo wat hierdie mense sê nie, hulle is kindervreeslik. Ferrari basis verstuk om die luikie te vat, wat gee jy my? Dit begin aan my, waar? 60. Hat 60 aan, dit ek 60, 60, 60, 60, 60, 60, dit ek 60, 60, 60, hat 60 aan, dit ek 60. Gaan tot R80, Marius, en nie 'n sent meer nie. Ons sal hulle mos nooit daarvoor kry nie. R80 en nie 'n sent meer nie. Wanneer jy daai klomp krummels van die Hoofveld in, ja. Dis juist hulle wat hier in is, meneer Venter. Niemand hoeft te weten, hoor. Maar laat hardwater rijden. Niemand hoeft te weten, nee. Maar ik zei hier, gaan hardwater rijden. Niemand hoeft te weten, niet zwaar. Goed, meneer Venter. Hat 70 het ons 75 en 75 en 75. R80. 80 het ons 80, 80, 85. R90. Hat 90 het ons 90 en 90 en 90 en 90 en 95. Hat 95 het ons 95 en 95. R100 het ons. Jy is in jou swernoot en bankrot, Marius. Die meneer af in die Kaap. Ons het hulle maar. Ons eerste bies, ons is ryk. Ons is kratryk. Dit is te duur vir hulle. Jy moet weet as jy hulle nie binne 3 maande teen 'n wins verkoop nie, as jy alles kwyt wat jy gehad het, jou plaas, jou huis, jou pensioen, alles. Ons sal deurkom, maar ons gaat nog 'n kraal koop. Ek het gewonder die 26ste November. Ek nog koffie. Ja, dankie. Met melk asseblief. Staan nog van die Hoofveldbeeste. Het is die laatste lot dat meneer in is, meneer Venter. Zorg dat een van die Kaap in lot vat, hoor. Goed, meneer Venter. Dag en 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 dag is jullie allemaal klaar. Teen dag en dag rante vir die meneer af van die Kaap af. So R1.40 asseblief, man. Dank u. Kan ik iets voor jou doen? Ja, alsjeblieft. Dus die 27ste, niet die 27ste. Nog koffie? Ja, alsjeblieft. Geef maar 3. Met melk, alsjeblieft. Ik wou gevraagd. Aanwinst voor die Bosveld. Weer iets goeds voor die Kaap uit, hè? Kan ik iets voor jou doen? Ik denk zo, ja. Wat doen je op die 27 november? Ik was bezig om te vragen. Nee, Werel, kijk wie is hier. Zonder jouw baba zou ik kiezen. Waar is jouw fopspien, hè? Nou, toe nou, opaatjie. Je hebt alweer te veel inhuis gedronken. Je is vol wind vanochtend. Wat dan? Deze moeilijkheid.
Martie, hierdie. Ekskuus. Ek is jammer. Toe mag is niks Jy het nog nie vir my gesê wat doen jy op die 27 November nie. Nog niks so ver nie. Hoekom? Dis die afsluitingsfunksie van die tennisklub. Maar Marius, julle sal ons nog nooit vanaand maak tot er komt tot rust nie. Nee, maar ons slaap genaamd oor op Sammy's plaats. Oh, nou ja, maar dan moet Martie saam met ons rust. Maar ek is met my pa bly, ouma. Ach, laat haar toch maar bly, man. Maar meisiekinders slaap ons nie sommer so in die veld nie. Ouma, ek wil ook met my pa. Nee, kerel, nee. Ouma vat vanaand vir jou nog kos is. Verrassing. Hoe het ongeweet waarom ons te krijgen? Hallo, nooit. Middag, oom. Nee, waar het lê die hele bosveld vol uit julle kapenaars hier in die veldkamp. Hoe lyk dit julle ietsie daarom vir 'n ou? Hey. Man. Ek moet nou wegkom van daardie ou weduwvrou. Hoe dan nou? Nee, broer, ek wil nie daar vassit nie. 'n Man moet nie vassit by 'n vrou nie. As jy te lank vassit, jong. Hoe klink dit dan nou vir my so weghardloop te praat? Bietjie suiker, oom. Nee, broer. Luister, nee, dankie. Ek het jou net gevra vir werk. Jy het nie vir my ou werkie nie, dis al. Dit gaan maar boegsteer met die geld om baghuizen. Ek het jou nie gevra vir geld nie, man. Hoor jy so, ek wil nie gebodder wees nie. As ek bevloeg word om te skilder, dan wil ek skilder, broer. Dan wil ek skilder. Waar is nou die skillende huis vandaan? Ek moet nou dadelik ry. Lyk my jy vlug nou vir die polisie ook. Wie ek? Ek is geen bang vir die man. Goodbye. Jy is net betyds. Hoe lyk dit met 'n koppie koffie? Dag sê. Maar kom nader. Is die koffie nie lekker nie? Koffie. Dis heerlik. Ek kom ons dood oor koffie wie. Ek weet ja. Ek het eintlik net kom hoor. Hierdie moet pa Nicola soepat dag hem nou vir 'n stukkie vleis. Hulle soepat verniet pa. Ons het mos nie 'n ryding nie. Om Dirk hou altyd 'n stukkie vleis in sy onkel se vrieskas. O ja? Ek sal dit gaan haal. As jy saam met my sal gaan. Was jij meneer Barkhuizen? Mara. Wat gaat? Nee, ik heb vergeten om brandstof in te gooien. Wel, waar ga je nou diesel krijgen voor hierdie pio? Je hebt niet 'n katse kans nie. Jy sal maar saam met my moet ry. Waarom? Op hierdie eister van my, wat anders ter? Meneer Barkhuizen, een ordentelijke vrouw klim niet op een motorfiets nie. Die leeuw het gisterand weer gemaai onder een biepgouse beeste. Hy, die bome het gehang, het gelijk so Kersmistrees die vlees gehang het. Die hele wêreld was besaai met de derms. Ach, was vreselijk geweest. Jong, so man, haar leeuwe wêreld, as hy daar aan hierdie windscreen kan. Hallo, ry wat! Net geen kap van waaien. Jy sien net glas waai. Ja, ek sal maar moet ry. Miskien sien ek jou later as jy nog leef. Ek weet nie. Stop! Stop! Meneer Barkhuizen! Meneer Barkhuizen! Stop! Ja, toe klim, Jan. Maak toe je oor.
Zo. Ek hoor jy is so bang. Bang? Ja, ek is. Maar net vir goed wat met die S begin. Soos wat? Soos spooke en slange en skorpioenus en skokononos en meisies. Maar meisies begin mos nie met 'n S nie, man. Dis nou amper. Juffroukie, hoe lyk dit ek wil haar intrek by julle by Kom Gerus? Jy kan nie dat as ons vroumense alleen kom woon nie. Meneer Baarthuisen, jy gaan my verongeluk. Jy wil my mos nie oortendelijk pas nie. Sit jou hande hier om my. Ek sou nie aan vreemde man nie. Ga jy van Marius vra? Nee. Jy gaan nie? Nou ja, nou moet jy vashou. Nou moet jy vashou. Maar meneer Baarthuisen, nou moet jy vashou. Wat? Kijk je voor! Wat nou? Wat is waar? Kijk je nou voor jou? Pak mij! Ik was aan de boer, Jan! Ja, joh, ik zou niet. Hallo, kom! Hallo, kom! Maak toch gewoon! Hallo, Marius. Mag julle is alwees toe. Wat maak die saak nie? Ek kom van die dorp af. En kyk wat het ek gebring. Net die ding vir 'n day like this. 'n Rooi wyntjie. Hulle kan nou enig oomblik terug wees. Ag, Marius, die eensaamheid vreet my op. En jy is eers nie bly om my te sien nie. Ja, mag julle... Net een. Mag julle... Net een. Nee. Ek het die koks. Dan ry ek. Sê nou eers, jy het na my ook verlang. Verlang nie. Nee, eintlik nie. Ek meen... Hier kan iemand kom. Ons is mos nie skelm. Nee, ons is nie skelm nie. Ons is skelm nie, maar hulle voel maar net so. Kom. Sit net op my. Kom. Maak die bord. Can I do it for you? En hierdie bottel rooiwyn daar? Ja, van die buur het ek gebak. Ons kan daarvan drinken. Skink gerust. Daar is nou wel nie 'n glas nie, maar daar staan bieters. Dit is so gemakkelijk te lykie. Ek sal nie maar vertel nie. Moenie vir jou stuite gou nie, Magtie. Daar's niks om te vertellen nie. En as daar iets is om vir jou ma te vertel, dan sal ek dit self vertel, hoor. Nie vir my nie, dankie, maar ek bring nie daai sien goed. Wat bedoel jy, kerel? Rooiwyn is hierdie diskultuur, man. Nee, ek meen nou maar is dit is so mooi aan vanaand. Ek drink liever 'n bietjie soutwater. Kyk hier, mannetjie. Daar's nog 'n hele paar dinge wat jy moet leer oor goeie maniere. As ek vanaand jou pa was, het jy nou jou eerste les gekry. Verskoon my asseblief. Pa! Ek gaan na die beeste kyk. Ek dink niks goed met grappies nie. Dan moet iets anders wees wat hom pla. Die boerdery het gaan nie so goed met hom as wat hy gedink het, weet jy.
Daar's 'n paar dinge wat ek vir jou moet sê. Dis oor my en jou. Ek hou baie van jou. Wat nou? Dis eintlik al. Ek gedink is 'n klomp goed. Ek ook. Jy weet, ek het al baie gewonder as mense 'n meisie ontmoet of jy sal weet. Soms so. En nou? Ek wonder nie. Ek weet. Soms so. Soms so. What's up, you bitch? You bull, you bitch, you what's up? What's up, you bitch? What's up? What's up? Ek gee nou wat jy wou gedoen het, jou ongeskokte buffel, jou. Geen pad man, my pa was reg met jou. Ek het vir jou nooit weer gesien nie. Daar's 'n ding waaroor ek met jou wil praat, David. Ek slaap nie meer die nag nie. Nee, steek maar hier die kers op. Is jy bedoel na die nagvrou? Steek op die kers, David, het jy aan my tande. Jy sê mos, David. Daardie eil, David. Dit is 'n voorbode van onheil. Jy moet skreeu. Nie op ons dak nie. Ek kom ons daar op die Engelse weervrou op Kenja Venter se dak op skreeu. Jy nie beter as 'n ander nie. Dis hy Kenja Venter verleek nou lank gesand aan mekaar. Jy moet opbou met my klein Venter. Ek sal praat, David. Hy het daardie laaste mense se deposit gevat en vir hulle soos honde weggejaag. Oor een ou klein paaiementjie wat ek nie kon betaal nie. Soos honde sê vir jou. Sonder 'n krisekos en sonder 'n dak oor hulle kop. Ou mense wat nie heen kom het nie. En dan weet jy ek moet swyg. Nie pas wel, dis nie maklik nie. Sulke gawe mense die wat van die Kaap afkom. Moes gewoon al hulle meubels in die Kaap los met die dat hulle huis nie verkoop is nie. Ag, hulle werk toch so hard vir die dag. Asseblief, vrou, ons moet nou slaap. Jou wat? Jou, my boetie se voogd, man. Kom wat. Nee, ek kan eintlik nie. My pa het my net gestuur om te hoor of jy 'n spanner het vir die dinges wat die diesel inpomp. Ja, is baie tyd, dit is dood vir die dag. Kom. Maar dis 'n pragtige plek waar jy hier het. Jy moet net sê, as iets nie reg is, jy hoor ons verander, dat sommer gou. Spreek net die woord. Dit maar dit sal doen vir 'n begin. By mense aan die ander kant sit die huis onder meubels, hoe gaan met hulle? Ag jongens, slok maar op. Jy weet ons het nog steeds nie die huis in Bellville verkoop gekry nie. Ja, geld is skaars dis daar. En die spulbeeste, enige skade? Ja, hulle is te pragtig. Wie jy hulle glad nie herken nie. Ons is baie gelukkig ons nog een van hulle verloor het. Ja, hartwater is kwaaier agter die weg. Jong, jy moet nog praat van hartwater, jongens. Daar genoeg moeilikheid gehad. Ag, wat weet, vat maar vir jou ryk uit. Vrou met hom. Los al julle probleme op. Ja. Asai. Ons drink op ons twee. Nee, dankie. Nie vir my nie. Ek drink nie. In elk geval, my pa wag vir die spanner. Nou goed. Kom ons gaan stoor toe. En ek is vreeslik jammer, maar daai engine staan en die tomaties moet water kry. Martin, ek wil hê jy moet weet hoe voel ek oor jou. Klein en ons ken mekaar skaars. Maak nie saak nie. Vanoggend sê jy moet weet. Jy kan nog in die kamer.
Goeiemorgen. Ons het sommer 'n paar stukkies goed vir jou saamgebring, my kind. Dis 'n boks vol ou gordyne op. Miskien kan jy dit gebruik. Dankie, tante. Wat moet daar wat? Ons sit vas. Ja, wat jy op die Oké. nog al zo ja. Ek wonder waar bly Martie so lank? Marius spook nog altyd met die engine. Dan David wil nog vir jou sê. Daar's 2 dinge waarvoor jy baie moet oppas hier in die Bosveld. Die een van hulle is Klein Venter. Klein was nog altyd baie goed vir ons dan, David. Hy het vir ons al daai tomatieplantjies gegee. Ons het 4 hektaar daarmee volgeplant. Dis nou, kyk wat tomaties nie en daai venters weet dit baie goed. Die koedes gaan vir jou optree dat daar niks is nie. Maar dan, David, waarom sal Klein Venter vir ons van die wal in die sloot wil help? Ja, my kind. As hy vir julle hier kan wegkry, dan het hy R10.000 in sy sak en nog R10.000 om julle voor op te skroef en net op sy plaas op. Dis mos goeie besigheid. Dan, David, maar 'n mens moet 'n gewete sommer so iets doen. Gewete? Denk jy Klein Venter het 'n gewete? David? David, die brief. Weet jy wat is dit? Dis 'n dagvaarding. Dink jy 'n man wat 2 ou mense dagvaar, het hy gewete? Waarvoor dan, David? Naamskending sê hy. Wat gaan julle doen vandag? Doen vrae. Ek sal vir bewys dat elke woord wat ek vir hom gesê het die waarheid is. Al moet ek ook op my penseil sê ek vir jou. En die ander ding is daai Engelse bedevrou. Jy moet jou man oppas, Karin. Oor haar bekommer ek my nie, tante. Ja, daardie vrou is ons sien niks. Soos Beelzebul is sy. Vra jy bietjie vir jou man wie was die nag alleenig daar by hom in die veld? Pas op vir die tafel, David. Ek sê dan, David. Dis oor jy te veel praat, vrou. Wat het dan David gesê van my man en mevrou Benetton? Gaan vra vir jou man, hy sal vir jou sê. Maar Marius sal nooit na 'n ander vrou kyk nie. Monster, jou groen-zwart duivel. Oei, hij wil niet sterk niet. Het jy al die injector probeer skoonmaak? Mag die het meespennen gaan zoeken, ja. Ek het jou draad gekry. Ek hoop jy gee nie om nie. Nee, wat, jij kan mag toch enige ding van mij krijgen. Ja, maar dis moenie my touch nie. Miskien? Nee. Is toch goed? Jy dan sal doen. Ek dink? Ja. Probeer. Ja, probeer hem, ja. Ja. Wat draai je? Oh ja, natuurlijk. Ja, ik vat hem. Hij komt los. Ja. Hij is los. Goed. Maar jy het gesê jy kom weer kyk na die sterfhuis. Ja, maar was nog net bezig geweest. Natuurlijk zal ik weer wel komen kijken naar jouw aangeplante weiden. Ik wil je net voorstellen van mevrouw Benetton. Aangename kennis.
Los nou maar eerst die waterleier en gaan daar naar jouw vrouw toe. Ai, ma. Die tomaties moet nat komen, ma. Ja, maar daar is belangrijker dingen als tomaties. Doe daar naar jouw vrouw toe. Jy is so stil. Nou nie eens iets om lawaaierig oor te wees nie, Marius. Hy om daarom te reken. Dis ons eie stukkie aarde waar op ons loop, hè, vrou? Wat is daar meer wat ons van die lewe kan vragen? Betaal hom maar eers voor jy om jou eie stukkie aarde neem. Mag natuurlijk zal ons om betalen. Ons zal beklei vir hom, vir elke klip en vir elke kluit en vir elke ou randjie. Dis nie juist my idee van luister na die wind en die bome nie, Marius. Soms hoor ek daarom nog die wind so te geweilig heen en weer rol, maar daar is iets anders wat jou hinder. Kom wil jy nie maar liever sê wat het is nie. Kom ons los het maar. Miskien is dit omdat ek nog nie juist deel van hierdie nuwe stuk lewe van jou is. Een van die dagen is ons huis verkoop. Daar die mensen hulle toch klagen op zich geneem. O ja, en als je meubels eerst hier is, dan is die hele wereld nog sommer recht, mijn vrouw, nie waar nie? Ek wens ek het die moed gehad wat jy het, my man. Jy weet toch as hopeloos, ons kan het nie maak nie. Maar jy loop nog steeds die bergstorm asof het 'n molsop is. Nou, waarom wil jy nie glo dat ons 'n sukses sal maak nie? Wat van die beeste? Kyk hierdie lappe tomaties. En hierdie lap? Wat het hier gebeur? Kudus. Die kudus was hier. Hier zullen sporen. Duivels, vloeken, ek sal hulle vrek maak en vergeen. Wanneer wil jy dit inpas? En die dag, ek sal hulle kom voorlei. Ek sal hulle uitroei. Hulle moet ek elke nacht in hierdie land kom slaap. Kamerij. Wat? Jy met Paul soek hulle in die tomatieland. Is eintlik nie nou hulle wat ek soek nie. Jy kom maar net wel saam met my ry. Jy kan daarom regtig saam met my ry. Ek wou nog gevra, die afsluitingsfunksie, die 27ste November, is een van die dae. As jy wil saamgaan. Dis 'n Saterdag. Ek sal bly wees as jy saam met my wil gaan. Ek gaan saam met Klein Jan. Dankie gestand, Adam. Ek gaan net gou die Land Cruiser haal. Toe ons die vleis by in Dirkse winkel gemaak het. En toe ons by die vuur onder die bome gesit en gesels. Het was 'n lekker aand gewees. Wat wil jy nou eintlik sê, Susan Tatum? Ek moet weer die Landy gaan haal. Dis regtig nie nodig, Susan Tatum. Wat is nou, Boetie? Ek wil ons daar onder by die draad by die rivier gaan wees. Kan ons ry? Ja, ouma net nie vir my maai van vertel. Sy trek my basvel af as sy hoor ek was ondergedoen. Sien nou, net is die motorfiets gelos. En daar het die spoor nog. Van Barkhuis. Sien nou, is nogal op ons plaas. Ek en Swart het die spoor gevat. Ek gaan daar altyd die draad op.
Jong, jy het 'n mooi stukkie werk gedoen. Jy moet vir niemand sê nie, hoor. Dis baie seekoeie hier rondom. Is oom bang vir seekoeie? Oh, ek ken nie so goed nie. Ek skep my so laat om klein jans toe. Seker omdat almal sê oom is so bang. Ons moet 'n plan maak met daai sussie van jou. Smaak oom my sussie. Ja. Stem. Jy glad oom, die seekoeie het seker die draad afgetrap. Kyk al die spore oom. Probeer sy seker almal weg. Jong, dis nie die seekoeie nie. Hierdie draad's geknip. Kom, ons moet jou pa gaan sê. Ons moet die beeste kry. Magistrant. Magistrant. Ja, ek bly by die bakkie. Dan kan julle in 2 groepe deel. Ek heb niet zo mee langs die draad afgehou, oma. Jou boetie gaan saam met sy pa. Maar ek kan ook maar saam met my pa en boetie gaan. Jy kan nie alleen in daai regte sin. Mag jy doen soos jou ouma vir jou sê. Jy nie met ons voorgeloop nie? Nee, ek loop maar hierso. Dan kan ek sien as iets ons van agter bestorm. Wie? Hulle sê mos die mamba-pik gewoonlik een wat agterloop. Jong. Spinningkoppe. Vir jou giftig is 'n mamba. Ek wil eers nie weet. Hulle sê as jy jou hier pik, as jy dood of voor ons by die bakkie kom, as jy hoor hy so hard pik, hy slaan sy tande tot teen die gipsakke in jou vleis weg. Dan breek sy tande so jou vleis af. Jy? Hulle sê dis die vreeslikste dood wat jy kan sterf. Wat is het geweest? Nou, slang. Mamba. Oh, dokter. Wat? Oh, mijn been. Oh, daar gaat hij. Martie, wacht. Ik wil niet veel laten weten hoe ik oor je gevoel heb. Niels, waarom geloof ik? Kijk. Ja, nee, het is te laat. Oh, Martie. Nee, Niels. Ik kan niet nou al niet. Nee, ik was nog zo jong geweest. Wacht even, kijk. Ik moet die bloedsomloop afbind. Is het hier? Ja. Hier slang die man is een doring. Nee, dat was nog zo baie wat ik wou gedoen. Ik zei je moest, is hier een slang, is een doring. Het is niet een slang, nie, is een doring. Nou, wat zeg je, het is niet slang. Natuurlijk is het een slang. Ik heb het gevoel, breek sy tanden aan mijn vlees af. Hier, zoals pa. Ons kom. Ons het die beeste gekry. Sally, held daarom kan loop. Jok jy nie vir my? Miskien. Ons maar moet sien hoe ver jy kom. Is daar iemand wie ek moet laat weet? Nee, ja, dankie. Zolang jy niet my hand vashou. Tot die eind. Trek nie aan nie. Wat gaan vir jou zijn? Dan gaan ek vir jou sê. Dan gaan ek vir jou sê, my lady. Meneer Badhuizen. Karin, roep vir Marius. Vandag?
Al je dromen bewaarheid op. Mijn nachtmerries, ja. Luister, Bessie Ferguson. Jij kijkt een gegeven paard in je bek, nee? Karin, die politie! Die politie! Moet ik nog voor Marius gaan roepen, ma? Ik zie jou, Tune. Los het maar. Zandwater wat zo maakt. Ja, en daar is nog ander ook wat niet graag lijkt niet. Hulle is ziek, dokter Gekmin. Kan ons het niet tegen? Is de vrees voor mijn boete? Alle borstlezen opgeteld wat hulle besmet het. Wat kan ik doen? Dat uitgebreken die kamp uit 2 weken geleden. Die zou moet behandelen zoals wat hulle ziek wordt, maar die gaan baie verloor. Ah, toch, man. Heb ik het geval? Ik geloof het niet. Het is die draad. Ja, ik zal jou helpen om hem af te krijgen. Nee, ik vat hem zomaar huis, dan kap ik me af met de bijl. Nee. Ons gaan hem zomaar nou af. Ik ga hem afkappen, recht, dan kan ik zomaar weer naar die ziekbeesten. Kijk, die beest is bij ziek. Wat met je met jouw man? Kom, wat daar? Jij meen? Ja, teen die benen. Kom, use both hands. Kom, niet staan wees, niet, kom. Ja, goed dan. Druk, en nou druk. Ja, en nou kom. Dit kom, ja, druk. Oei, ja, druk. Baie dankie dat u gebeld het. Baie dankie. Dankie, ja. Dankie, tot ziens. Oh, wat is het nou, man? Die huis is verkoop. Oh, nee, wat ik moet verpakken. Hij is Perilande, hij werkt aan die draad. Ja. Au, eens af. Nou, richtig. Heb je niet draad? Oh, dank heaven. Maar de stukken. Ik zie de stukken. Mijn been. Kijk daar. Kijk naar mijn been. Ja. Oh, dat is een knop. Ik ga een blauwmerk hebben. Dat is een vreselijke knop. Voel daar. Ja, vreselijke een. Voel je? Ja, voel. Ja, is het niet terrible? Kan je voelen? Ja. Ja, voel, ja. Ja, dan wil ik maar slecht, hè? Het lijkt me tijd om te lezen naar die wind van die bomen, hè? Maar dat, meneer Venter. Ja, Ja, dan gaat maar vanaf. Het is hier gesukkel met die kudo's nachts in die landen, dat vangen mens. Hoeveel van die beesten heb je al getrekt? 12. Dan is er nog een klomp wat deurgebergd naar die achterste kant met toe. Ja, ik heb het gewonnen of je misschien op die stadium status om zoiets te betalen bij 10.000 rand. Maar daar is dan nog een maand tijd, meneer Venter. Ja, maar je gaat zondag kapt. Zaken lijken zo lekker. Je weet, ik wil graag je plaats terugvatten. Ons zal u betalen, meneer Venter. Nou ja, laat me. Zaken lijken te lekker, niet? Als het water voor je eterie. Weerspijs is een glorie, hè? Tuurlijk, als ik en Martin er niet kan rechtkomen, dan zie ik al zwaarigheid voor je. Waar is zij? Ze is net nog wel luisteren. Je moet jouw ding verkoop, man. Nee, wat? Hij is nog alright. Ik tune hem net met die Bobbiaanspanner en zijn bek aan zijn weer alright. Nou voel ik ook zomaar lekkerder. Hoekom trouw je niet, lieverste? Wie ik trouw? Wil jij mijn timing moet uitspreken? Nee, ja. Dat is ek die dag en die padel. Je nog moet sukkelen met al die goed om je nek en nog mijn toolbox ook om je nek. Nu zie je dat lijkt. Wees aan mij. Ik leid me nog met pa bij de kraal gaan helpen. Ik wil met je praten, Marty. We zijn nu terug. Ons nou terug gaan. Alsjeblieft, kleine. Waarom is je bang voor mij? Nee, ons moet toch een of andere tijd terug gaan.
Nie hele beeste wat daar deurgebreek het, nie? Ja, sowaar het is ons beeste. Kom ons my pa gaan sê. Beeste kan niks voorkom, nie. Ek wil met jou praat, Martie. Wat is dit? Jy weet wat het is. Jy het genoeg tyd gehad om te dink ook. Ek wil huis toe gaan. Ek's bang. Ons moet mekaar eers beter leer ken. Probeer jy gek maak vir my? Wat my huis asseblief. Goed, ons gaan ry. Tyd word min, hoor. Jy beter begin dink. Hoe gaan het mij hier op een zaterdag? Hoe lijkt je mijn apprentice? Jij beter gaan uit van wie daar draad geknipt heeft. Martie is niet hier. Oh, ze is weg hier met Klein. Ja, en jij beter gaan kijken. Want net wordt het donker en alles naar die braksloot toe. Braksloot? Wel los, maat, je hebt niks. Ik sê trekker moet gaan haal. Soms so deurloop hierdie braksloot huis toe. Wanneer gaan jy terugkom? Seker so 'n paar ure wees, ek sê vir jou 4 keer aanpak. Ik ben zeer gekeken. Man, los mij uit. De kar is net niet nabij. Jy laat my eers skrik en dan dink jy ek gaan nog saam met jou ry ook nog. O, dis die dank wat ek kry. Ek kom jou red. Ek trotseer die verskriklikste gevare. Alleen in hierdie ongenaakbare bosse. Gaan net weg. Maar goed, loop ek maar. Hoorie, Martie. As ek jy is, sal ek nie die vuur doodmaak. Hulle sê sekoeis word mal as hy vuur sien. 'n Storm sommer helder oordag. Ek het een keer foto's gesien van 'n ouetjie wat deur 'n sekoei plat getrap is. Lyk verskrik. Ek wil net nog vertel van daai ouetjie wat plat getrap is. Jy weet, hy was so plat getrap. We kon hom nie in een foto kry nie, hulle moes hom 4 maal afneem. Pa, maak gesê pa met huis toe gekom. Maar hulle is nog gebreek. Nee, maar dan moet ons gaan kyk.
Hier is het nog verder. Niks meer te doen nie. Om bakkeisen kan maar vanaf die land oppassen. Ja, of dan maar hier vandaan naar ver, dat moet lopen. Skreef er hulle, miskien is hulle naby. Magtie! Magtie! Toch my kind. Toe maar, vrou, ons sal hulle kry. Is een lelijke dag. Vadertjie sal hier dan nie in dan kom nie. Nou is nie eens 'n geweer nie. Ach, nie nou waar voor sal 'n mens hier 'n geweer voor nodig kyk. Leeuws. Martie! Klim vrouw. Ja, kom jy eens maar. Ek klim vrouw. Wacht vir my. Magtie? Pa? Pa, jy's veilig, pa? Oh, ons kind is veilig. Ons kind is veilig, ja. Maar daar's nog 'n beesmundig. Martie? So 'n boomstam word hard, hè? Jy laat die leeu toe om tussen ons in te kom, man. Onregverdig. Onregverdig? Hoekom praat die ridder daar bo in sy boom? En waar is jou geweer? Hy het onder bly lê. Ek dink hy lê aan hoogtevrees. Jy dok, man, jy was so bang vir die leeu's gewees. Jy het hom sommer in die weghakloop weggegooi. Martie. Ek kan nie sonder jou lewe nie. Dan moet jy maar net oefen, Sergeant. Oefen. Die pad van die liefde is 'n smartlike pad. Mens kan skreeu as jy afklim na jou geweer toe. Hulle sê leeu's word baie bang. As mens net genoeg lawaai maak en skree. Kry net jou geweer, man. Jy moet my help skree. Marius? Ja, my vrou. Is amper die eerste keer vandat ons hier is, dat ons so oomblik so by mekaar is. Ek hoor die wind, en jy? Die wind in die Mopani. Ek skiet jou verraad, net ons twee alleen. By die ou groot boom in die randjie. As ons lewendig hier uitkom. Vandag al Vrydag. Sondag moet jy ry. Mag die uitnodiging bly nog staan. Wa! Boom! Wa! Hey! Protect! Jy nie die leeu. Skat! Wow!
gebreek, man. Een klein jan wat kom. Nee. Daar is die leeuw. Klein jan, ons is hier zo. Markie, dis wou ek jou met jou wil gesels. Die funksie op All Days, môre aand. Ek gaan al klaar saam met klein jan. Dankie, Santa. Ons kan daaroor gesels. Terwyl ons terugstap kar toe, ek en jou pa en jou ma en jy. Moenie jou oor ons vermoei nie, Santa. Ons sal wel regkom. As jy vanaand saam met klein Jan Venter op daai trekker klim, dit sal nie die regte ding wees om te doen. Jy is die laaste een om te praat wat die regte ding is om te doen, hoor. Maar jy kan nie saam met een man boom klim en saam met 'n ander een op 'n trekker wegry nie, man. Ek en my ma ry saam met klein Jan Venter. Jy gaan ons nie stop hier, Santa. My kind. Kom aan. Dis net pleks vir 'n dop as jy vandag gaan sluk. Nee, ek wil nie kom ophou nie. Ek sal maar maar dele toe. Ons gaan 'n bietjie op All Days toe vir die jong, weet. Ek wil net hê jy moet wegbly daar van die botas af. Jy die botas se bewaar engel. Kyk, jy het probeer daai Engelse weer bevark en jy dit nie kan regkry nie. Toe sak jy daar by Martie Botha. Sy's nie jou klas nie. Met wie praat jy? Met jou. Ek wil hê jy moet wegbly by daai plaas. Dis nie daai ou mense wat jy daar weggewerk het nie. Loop uit my huis uit. En as ek weer jou spore in daai lande kry, gaan ek vir die polisie sê. Jy is die laaste een wat polisie toe kan hardloop op jou grond. Loop! Ek sal loop. Nog 'n dopie vir die Kaapse meisie. Ek wil niks meer drink, dankie klein jan. Jy dink jy nog 'n dop drink. Kom nie, ry. Jy moes gesê ek het genoeg gehad en ek dink jy ook. Dis die moeilikste stuk pad huis toe. Niemand sê vir klein Jan Venter het nog veel gedrink. Hier's jou dop, my Benny. Ek moes gesê ek gaan dit nie drink nie. Ek meer keuse nie, hè. Vat my huis toe, klein jan. Jy nou is gehoor. Sy wil huis toe gaan. As jy bin nou huis toe vat jy dan loop ek. Loop 60 kilometer. Alleen, in die nacht. As jy laat die pad kry, ek verstaan ek het voor die wel. My ryding is nie finaal. Ek ry nie saam met jou nie. Kom. Ek ry saam met jou. Pas my. Hey! Wat dan doen jy? Hier is my meisie, hè? Nie dat genial. Skerm staan so. Kom, jy moet nou besluit of jy saam met klein Jan gaan of saam met my. Ek is saam met jou gaan. Maar jy gaan net nie met my lag nie, hoor. Jy gaan net nie met my lag nie. Waar is toe weg? Ons het nou maar alleen moet reg om bereis. Ek weet nie hoe sal dit gaan met ons vir vroue se lande oppassery ons. Hello everyone. Hope you don't mind, but ek kom saam met julle slaap. Ek gaan hierdie sport van niks mis. En hoe het jy geweet? Want Bakhuizen was daar by my aan. O, is dit waar hy was?
En hy het vir Marius beloof hy sou die lande oppas solank as Marius in die Kaap. Maar hy het gesê dat hy ander besigheid vanaand het. Toe maar, ma. Vanaand skiet maar daai koeriebos skoon weg. Ouma moet liever sy geweer vir mevrou Bennetyn vat. Nee, ek skiet met my al gewees. Jy moet maar net goed lig. Het jy die letters gehoor? Ek het vandag 40 briewe gehad. 40? Ek het my naam ingestuur vir die hokkie vir eensaam. Dankie toch. En guess what? Alma wil kon kuier. Is het niet fantastisch? Nie? Ja, natuurlijk, maar klaar, ons kan slapen. Heb je dat geweest? Die beest is klaar weg. Hey. Hoe slaap oma nie? Ek wens daar die ellendige vrugtevleermuis wil op piep. En laat my nou sors elshoogte dink wat sy bicycle oppomp. Wat lag swag hulle nou so? Dis 'n lekker warm, nee. Lig van my. Lig daar. Lig. Skiet hom aan my. Hoi, hier kom hy. Nou is een vies. Kan sommer spoeg. Ek is seker as daai knop gaat venter. Morsle. Toe langer raad, Filefooi. Hulle lees 'n klomp mammies hier. Wakker word! Julle beeste het gesteel! As hulle Cholos gevat het, kan hulle nie ver wees nie. Er is nie 'n spore hier rond. Ja. Definitief die plek hier waar die beeste opgelaai het. Hulle kan nie 30 beeste in 'n bakkie sit nie. Ja, maar miskien het hulle 2 keer gery, ouma. Ons moet vir Marius weer bel. Hy moet huis toe kom. Alles is verloren. Nee, wat? Polisie moet gipsafdrukke van hierdie spore kom neem. Ons moet hierdie vragmotor kry. Ek moet in die dorp kom en nou staan daar die bakkie weer onklaar. Ouma, die bakkie het sy berings geslaan. Daar's nie 'n druppel olie. Ag, ons kind, ek het net gister olie ingegooi. So ek moet nie op die spore trap. Nee, wat, hy is nie gou weer loop nie. Ag, nee, toch. Maar ek moet in die dorp kom een of ander tyd. Moenie worry nie, ek sien jou vat. Met wat? Met my eister. Luister. Was jy al op daai plaasie van Klean waar die diamantmyn is? Dis nie Klein Jan se plaas nie, dit behoort aan 'n maatskappy. Hy is 'n direkteur. Jy moet gaan kyk na die bose kettinge aan haar hek. Gaan kyk net. Dankie, oom Bart. Ma moenie so bekommerig nie. Môre is dit Kersfees en dan Spa hier gesê kom wegkom by die werk. Maar ek hoor mos nou. My meubels het gekom. Dag, my vrou. Mag. Dag julle, dag Goedman. Ja, my arme vrou. Die beste, ja, ek weet toe maar. Alles sal nog regkom. Ek en jy gaat nog kalens ry, man. Alles sal regkom. Meneer Venter. Ik meen,
Jy wil nie. Wil jy nie aankom nie, man? Ja, dat weet. Maar ek is bly jy is hier. As baie dinge waaroor het met jou opgegaan. Wel, ek het niks met die booters te praat nie. Kom net vir julle sê, julle mors julle tyd nie, julle nevels in my huis in te pak. Dis nie jou huis nie, meneer Venter, dis my huis. Geen gat hier. Hierdie soort houdings, julle niks help nie. Dis vandag of nooit. Sal jy my asseblief nou Louis terug haar te vat. Ek het dringende besigheid daar. En dan daarvan af na daardie vuilgoedse plaas toe. Net te klop. Sien nou selfs stand wat ons vir jou gesê het. Mens sal die 30 beeste op daai trok laai. Mens kan 15 laai om, David. Dalk weer 'n keer ry, as dit nie te ver is nie. Ek kan hom maar gaan toesluit, Susan. En wat sluit dan David lid op die ander man se plaas rond? Nee, dis mos nou die ding met die dagvaarding, Susan. Ek het mos vir hom gesê ek sal elke ding bewys wat ek vir hom sê. Sal eers daai wiele moet kry. Ja, môre is dit Kersfees en dan wil mense nog nie die ding op jou geweet hê. Ek was van plan om te ry, maar ek het nog nie van plan verander nie. Jy kan jou kar vat. Los die bakkie hier, ek wil graag daai wiele hê. Word jy nie moeg nie, Hatton? Nee. Een van my geliefkoeste posisies, die kan daar langs so staan. Bly waar jy is! Staan stil! Terug! Gaan terug! Gee pad van my plaas af! Wat wil Barkhuis nou die man van die Kaap of se skoonma nou agter die Land Rover gaan lê?
Die wêreld is boos, David. Vandaag krijg je ons moeilijkheid, juffrouw. Gaan terug, van David! Waar is dat weer? Bokkerhof! My gat ek die David. Hy skiet ons toe op ons. Jan, jy hoor dan David het gaan ophaal. Kom nou op, net nou skiet jy my raak. Skiet onder hier. Mikey, is geweer in die lorry. Wat kry hom uit? Môre. Oh, jammer. Ek het julle laat vergeet. Wat verkeerd? Ek het van vrouw hier van een geslapen. Ik heb er een paar nachten niet. Lynn, wat op achter gaat aan? Well, het is een long story. Mijn penvinder, wat ik jullie ook even eenzaam ontmoet heb. Wel, ik heb hulle genooi om te komen kijken kerstnacht. En hoeveel het dan voor? 40. Wat gedaan? Oh. Doe maar. Dan David, wat? Kijk aan Peters morgen geboren. Ik jullie weer jaag. Het is weer rijden, nu wat ik staan jullie. Portie. Portie. Portie, moos. Kom, ik ga hier uit daar. Valplaats! Ma? Ma, waar is Ma? Oh. Oh, David. Goed, Marius! Hou hem bezig en gaan achterom. Time! Time! De speler die garage is toe, man! Schiet toe, Marius! Ik sukkel jy sommer nie af. Dit net vir my wag. Nou ja, toe, hou oor. Lê waar jy is. Daar zit Pa. Hy gaan ry. Ja. Druk meneer achter de wolder verder. Net bang je probeert mij weer zeer maken. Grapjes is goed, joh. Marius moet hoor wat sy heeft mij. Hij zei ik zijn sissie, is het niet vreselijk? Hier is jouw check, mijn Jan. Bankwaarborg, 10.000 rand, mijn laatste spaargeld. En je zet niet weer jouw voeten op ons plaats. Ik denk om Marius, hulle moet ons nou rukje alleen los. Nee, vergnield. Alsjeblieft, juffrouw Botha. Kom jullie, kom eens loop. Kom ik aan, het gaat niet mooi wezen. Kom aan jullie anders. Ja.
Ons het julle beeste gekry. Ek en oom Barkhuizen. Hulle is op Kleinjan se ander plaas. Waar is Kleinjan? Hy is in die hospitaal, onder bewaking. Jy lyk aan my erg vreeslik hoor. Moenie vir my lag nie. Moet asseblief net nie vir my lag nie. Sien die Kersfees. Ja. Ek kom maar net goed. Ek sien so, ja. Hoekom het jy my nie gesien? Ag, ek het gedink jy sal miskien dink ek kom jy om ekskuus vra. Ek het mos nie iets gedoen om jou voor ekskuus te vra nie. Miskien nie. Ag, ou nie te reg raak aan mense nie. Ons raak nie te lief vir hulle. Geseënde Kers. Vir jou dan. Tot ziens, meneer Barker.